Nou ja, hartlik goeie aand aan almal. Maar voordat ons gaan begin, kom ons staan net so dan bid ons saam. Vader Jahwe, baie baie dankie dat ons as u kinders so die geleentheid het om u te kan loof en te kan prys en te kan ervaar wat dit wat die psalmdigter sê, is die heilige van Israel wat woon onder die lofsange van u kinders. Dankie vir die voorreg, Vader Jahwe, dat u daardie lied van verlossing in ons harte gee. Dat daar ook vanaand by ons die begeerte kan wees om ons te verlustig in u werke. Dit is ons gebed dat dit wat ons hanteer, die woord, dat dit waarlik tot die eer sal wees. Dat u die een sal wees wat dit in ons verstand openbaar, in ons harte lewend maak en die krag en die genade gee dat dit in ons dade sigbaar sal wees. Dankie vir u kosbare raadsplan. Dankie dat u die Almagtige van Israel is wat nie verander nie. En daarom is ons die kinders nie verteer nie. Ons vra dat u vir elkeen wat ook ingeskakel is spesiaal hierdie genade sal gee om deur u gees vir ons die leraar tot geregtigheid te wees. In Yeshua. Amen. Amen. Jy kan die sitplekke inneem baie. Dankie. Nou ja, hartlik welkom allemaal hierso en die wat ingeskakel is, Dominee Jaco, julle het 'n lekker kampnaweek gehad en ons het lekker al sangaand hier gehad en ons gaan nou oor al die lekker dinge praat wat ons al gedoen het hierdie naweek, nie? En ons dank Vader Jahwe vir die voorreg. So vanaand is weer so 'n bietjie gesamentlike bespreking rondom die woord van Jahwe en ons weet dat die woord van Jahwe is ons verlustiging. Psalm 19 sê, die woord van Jahwe, die wet van Jahwe verkoop die siel, dit bring lewe. En dis ook ons gebed dat die gedagtes van ons, die woorde van ons mond en die oordenking van ons hart voor Jahwe wel behaaglik sal wees. So daarom gaan ons vra dat julle as julle kan saam blaai en regtig saam, as iemand 'n vraag het, kan julle 'n vraag vra. Ons gaan so 'n bietjie gesels oor Jahwe se raadsplan, die uitverkiesing. Nou, ons is bewus dat daar jonges en oues is. In 'n kudde is daar lammetjies en daar is dan die groteres of die volwasseners, nou noem my woorde mooitjies, die kopies, wat noem mens dit as mens lank in die lewe is? Ou mense, die grysaards. So en ons vertrou Vader Jahwe dat hy vir elkeen op sy manier of jy jonk of oud is hierdie lieflike onderwerp van Jahwe se werke sal openbaar. So as daar sekere goed herhaal ons want almal is nie ewe nuut of oud in die gemeente nie. Van die jong mense het vrae wat hulle wil antwoord wil hê. So kom ons dra dan ook hierdie spesiale geleentheid aan Vader Jahwe op. Nou ja, ons het die laaste tyd so 'n bietjie die maand of twee ons die gedagte in die prediking rondom dit wat vir Jahwe kosbaar is, moet vir ons kosbaar wees. En ons fokus is op hom. En dan sien ons in die woord van Jahwe dat ons is sy eiendom, sy die appel van sy oog, nê? Nee. Wat 'n voorreg. Maar nou weet ons ook in ons eie lewe daar's hierdie stryd teen dit wat ons sien, dit wat ons beleef, maar Paulus sê ons wandel hierdie geloof en nie in aanskouing nie. En daarom hierdie onderwerp is tot versterking van die gemeente, tot bemoediging, tot lering, tot vermaning. Om werklik vir ons dit wat die profeet, dis die profete almal, veral Jesaja sê Jahwe dat ek is Jahwe, daar's geen een soos ek nie. Ek werk en niemand kan keer nie. Dit was nog ons op ons kamp gewees, dink Leeuwenbos, nê. Nee. En dat ons daardie werke van Jahwe in ons lewe ons verlustiging maak. En ons gaan so 'n bietjie die onderwerp vanaand hanteer. Dominee Jaco, ek dink jy kan vir ons begin met 'n inleiding. Nou ja, ek wil sê ons is nou dis nou mosterd na die maal, maar ons is dan so in beseringstyd, dis ons ook dan by u. So dis 'n lekker tik. Ons het dit gemaak in liefde groete van die kampers hier aan die kant af, van die wat dit hier is. Nou ja, geliefdes, ons gaan 'n bietjie oor die uitverkiesing gesels. Nou, wat kosbaar is vanmôre se boodskap. Ons het nou verlede week hanteer oor die skat van Jahwe. En toe vanmôre se boodskap wat Dominee Waldo pragtig uitgebring het, die hele gedagte dat ons is die loon, die uitverkorenes is die loon van Yeshua. Geliefdes, dis iets kosbaars.
Ons is die skat van Yahweh. Ons is die loon wat Yeshua ontvang op grond van, jy kan dit onthou van môre se boodskap uit Jesaja 40 vers 10 uit, wat so mooi is. Nou wat daarmee saamgaan geliefdes, dat ons is sy kudde. Ons is sy skat. Ons is dit wat Yeshua verwerf het deur sy werk. Julle is kosbaar. En as ons dan binne daai konteks kyk en ons kyk na die uitverkiesing, dan moet ons na die uitverkiesing kyk binne die konteks van die fokus op Yahweh se soewereiniteit. Yahweh besluit, Yahweh is God en Yahweh handel. En wat ons doen is ons kyk nou na die woord en ons kyk wat sê die woord, wat openbaar die woord vir ons van Yahweh se handelinge. Nou, daar's twee vlakke wat ons gaan kyk. Die eerste ene is die uitverkiesing van Israel uit al die volke uit. Al die volke staan voor Yahweh, hy kies vir hom een volk uit. Maar dan gaan ons ook kyk na die uitverkiesing binne die uitverkiesing. Hoe Yahweh binne in Israel uitkies wie hy wil red. Julle, dit is so kosbaar en daarom is dit nodig dat ons dit saam hanteer om die totaliteit van die uitverkiesing te hanteer. Nou ja, kom ons bly saam na Genesis 17 toe. Kom ons begin eers met Yahweh se uitverkiesing van Israel en dit begin daar by die verhaal van Abraham. Wanneer Yahweh by Abraham stil staan en vir Abraham sê, Abraham, ek kies jou en jou nageslag na jou uit al die volke uit. En ons lees daar vanaf vers 7. Ek gaan nie te lank talm voor ek lees nie omdat daar 'n klomp verse is. Vers 7, ek sal my verbond oprig tussen my en jou nageslag na jou in hulle geslagte as 'n ewige verbond om vir jou 'n God te wees en jou nageslag na jou. So word hierdie verbond dan bevestig met Isak en met Jakob, die nageslag van Abraham. En dan sien ons hoe Jakob se 12 seuns die 12 stamme word en hoe Yahweh dan by Sinaï met hierdie 12 stamme die verbond sluit. Blaai nou dan na Deuteronomium 6 toe. En ons sien hierin en let daarop dat dit Yahweh se prerogatief is wie hy wil kies. Vers 6: Want jy is 'n volk heilig aan Yahweh, jou Elohim. Jou het Yahweh jou Elohim uitverkies om uit al die volke wat op die aarde is, sy eiendomsvolk te wees. Nou Deuteronomium 7 vers 7, Yahweh het 'n welgevalle aan julle gehad en julle uitverkies. Nie omdat julle meer was as al die volke nie, want julle was die geringste van al die volke, maar omdat Yahweh julle liefgehad het. So Deuteronomium 7 vers 6, 7 vers 7 en dan 7 vers 8. Sê van al die volke wat daar was, kies Yahweh, ekskuus as ek gesê het Deuteronomium 6. Maar jy moet nou al weet, dis in Deuteronomium 7. So daar is nie verskonings nie. Goed, so ons sien hier dat al die volke is daar en Yahweh kies uit. En is kosbaar, geliefdes. En ons moet daarin sien, Yahweh se soewereine handeling. Kan die mens sê, dis onregverdig, daar was baie volke, hoekom kies hy net een uit? Nee, want Yahweh besluit. Deuteronomium 10. Deuteronomium 10 vers 12. En nou Israel, wat eis Yahweh jou Elohim van jou as net om Yahweh jou Elohim te vrees en al sy weë te wandel en om lief te hê en Yahweh jou God te dien met jou hele hart en met jou hele siel. Vers 14, kyk, aan Yahweh jou God behoort die hemel, ook die hoogste hemel, die aarde en alles wat daarin is, maar net aan jou vaders, vers 15, het Yahweh welgevalle gehad om hulle lief te hê en hy het julle hulle nageslag na hulle uit al die volke uitverkies soos dit vandag is. Geliefdes in Israel kan net sê haleluja, eer Yahweh. Niks wat ons gedoen het nie, net Yahweh se prerogatief. En dan geliefdes, kan ons met duidelikheid sê aan al die volke, alles behoort, die hele skepping behoort aan Yahweh. Maar Yahweh kies vir hom 'n geslag uit die geslag van Abraham. Hy sluit met hulle 'n verbond omdat hy hulle een beginsel. Was dit omdat hulle die beste of die slimste of die oulikste was? Omdat hy hulle liefgehad het. En dis ons belydenis, Yahweh se liefde. En daarom geliefdes, Yahweh gee liefde en genade
Jahwe gee aan wie hy wil, soos hy wil. En as hy besluit hy kies vir Israelheid, dan is dit Jahwe se eie keuse. Was daar baie volke in daai tyd? Wat se volke was daar altyd? Filistyne, Egiptenare, 'n menigte van volke. Maar Jahwe sê ek het een volk lief en daarom kies ek hulle uit. En dis iets baie besonders en ons moet dit onthou. Nou dit is die eerste beginsel van die uitverkiesing. Op grond hiervan kry ons dan daai pragtige tekste. Blaai gou saam na Jesaja 41 toe. Nou die hele die Ou Testament is vol hiervan geliefdes, maar net om dit so bietjie te onderstreep. Jesaja 41. Ons het vanmôre pragtig gehoor in Jesaja 40 wat ons teksgedeelte was. Nou lees ons in Jesaja 41. Hoor hoe mooi is hierdie woorde. Maar jy, Israel, my knegt Jakob. Vers 8. Maar jy, Israel, my knegt Jakob, wat ek uitverkies het, nageslag van Abraham, my vriend, jy wat ek gegryp het van die eindes van die aarde en van sy uithoeke geroep het, en ek het aan jou gesê, jy is my knegt. Jou het ek uitverkies en jou nie verwerp nie. Wees nie bevrees nie, want ek is met jou. Kyk nie angstig rond nie, want ek is jou God. Ek versterk jou, ook help ek jou, ook ondersteun ek jou met my reddende regterhand. Geliefdes, dis so mooi. Ons sien hierdie besonderse verhouding tussen Jahwe en Israel, omdat Jahwe kies. En geliefdes, so kan ons reg deur die woord van Jahwe gaan. Vers 14, hoor hoe mooi. Wees nie bevrees nie, wurmpie Jakob. Volkie Israel, ek help jou, spreek Jahwe, en jou losser is die Heilige van Israel. Ek gaan eers hier vol staan in terme van die eerste uitverkiesing van Israel en die volkheid. Daar is soveel tekste wat ons kan saamgaan, kom ons sê net dit. Omdat Jahwe vir Israel uitverkies, gee hy vir Israel sy wet. Omdat Jahwe vir Israel uitverkies het, doen hy besoeking aan Israel. En daarom, geliefdes, is dit 'n dinamiese verhouding tussen 'n volk en die lewende God. Nou, wat daarop volg, wanneer ons dan binne hierdie uitverkiesing van Israel, kom ek vra dit so vir u, word die hele Israel gered? Elkeen in Israel, word elkeen in Israel gered? Nee. Net 'n deel van Israel word gered. En dis waar ons praat van die uitverkiesing binne die uitverkiesing. Ons gaan sien hoe Jahwe binne die volk met sekere persone handel om hulle te trek, om hulle te roep, om geloof in hulle harte te gee, sodat hulle tot bekering kom, sodat hulle Jahwe volg, sodat ek en u vanmôre kan vanaand kan getuig, hoekom dien ons Jahwe? Omdat ek en jy deur onsself die keuse gemaak het of omdat Jahwe ons getrek het om hom te dien. En dis ons belydenis. Nou geliefdes, kom ons kyk na enkele tekste. Romeine 9. Ek was blaai saam dan na Romeine 9 toe. Ek wil asseblief Galasiërs 3 vers 29. En as jy aan Messia behoort, dan is jy nageslag van Abraham en volgens die belofte erfgename. En dis nou daai die ware uitverkorenes binne in Israel word gereken as die nageslag van Abraham. Maar hoor nou mooi Romeine 9. Hoor nou mooi stel hy dit. Romeine 9 vers 10. Paulus gebruik hier die nouste verband binne die volk tussen twee broers. Vers 9. Want dit is die woord van die belofte. Omtrent hierdie tyd sal ek kom en Sara sal 'n seun hê. En nie alleen dit nie, maar ook Rebekka was swanger uit een, naamlik Isak ons vader. Want toe die kindertjies nog nie gebore was en nog geen goed of kwaad gedoen het nie. En hoor mooi hoe sê hy dit. Sodat die voorneme van God volgens die verkiesing kon bly staan. Nie uit die werke nie, maar uit hom wat roep. Vers 13, so is geskrywe, Jakob het ek lief gehad en Esau het ek gehaat. Een het Jahwe lief, volgens sy verkiesing. Een verwerp Jahwe,
volgens sy verkiesing en sy besluit alleen. En dan daai dinamiesheid, let op vers 11. Hoe hy so mooi sê, want toe die kinders nog nie gebore was en nog geen goed of kwaad kon doen nie. Ons sien is 'n tweeling. Die woord sê vir ons dat Jakob en Esau was 'n tweeling. Een kies Jahwe, een kies Jahwe nie. Sy prerogatief. En julle gaan sien, ons leef in 'n wêreld waar die soewereiniteit en Jahwe se besluitneming bevraagteken word deur die mens. En dat die mens alle verantwoordelikheid op homself wil neem, al die eer aan homself wil gee en dit wegvat van Jahwe se besluit af. En ons kry hierdie humanistiese inslag vandag aan die aanbidding om te sê Jahwe kan nie kies nie. Dis onregverdig van Jahwe. Geliefdes, Jahwe kan doen net wat hy wil. En dan lees ons in Romeine 9 vers 18. So is hy dan barmhartig oor wie hy wil en hy verhard wie hy wil. Julle, is dit aan die een kant harde woorde vir hulle wat verlore gaan? Ja. Is dit wonderlike woorde vir ons wat gered word, wat hy begeerte in ons hart het, wat hy ons roep en trek? Amen. Want sy genade is so groot. Nou, geliefdes, as ek dit in eenvoudige taal wil sê, Jahwe se woord is, ek kies wie ek wil, ek is barmhartig oor wie ek wil, en ek verhard wie ek wil, en ek verwerp wie ek wil, want ek is God. En geliefdes, dis die einde. Nou binne daai ruimte, kom ons gaan na Romeine 8 toe. Vers 28. Romeine 8, 28. Hoor hoe mooi stel hy hier die goue lyn van redding, vers 28. En ons weet, julle kan onthou as ons gou teruggaan, hoekom het Jahwe vir Israel uit al die volke uitverkies? Wat het ons gesê? Wat het die woord gesê? Een rede, omdat hy ons liefgehad het. Net dit. Hoor mooi. Vers 28. En ons weet dat vir hulle wat Jahwe liefhet, alles ten goede meewerk. Vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Want die wat hy van tevore geken het, die het hy ook van tevore verordineer om gelykvormig te wees aan die beeld van sy seun, sodat hy die eerstgeborene kan wees onder baie broeders. En die wat hy verordineer het, van tevore verordineer het, die het hy geroep. En die wat hy geroep het, die het hy geregverdig. Die wat hy geregverdig het, die het hy verheerlik. Hoor daai mooi. Die wat hy liefgehad het, die het hy verordineer uitverkies. Die wat hy verordineer en uitverkies het, die het hy geroep. Die wat hy geroep het, het hy geregverdig. Die wat hy geregverdig het, die het hy verheerlik. En dis ons lewe. Dis ons genade in wie het al hierdie dinge gebeur. In Yeshua. Daarom kan hy sê in Efesiërs 1 dat hy ons uitverkies is voor die grondlegging van die wêreld in wie? In Yeshua. En terwyl ons dit noem, blaai gou daar na Efesiërs 1 toe. Efesiërs hoofstuk 1. Hoor hoe kosbaar is dit, geliefdes. Efesiërs 1, ons lees daar vanaf vers 3 af. Geseënd is die Elohim en Vader van ons meester Yeshua Messia, wat ons geseën het met alle geestelike seëninge in die hemele in Messia. Nou daai al daai geestelike seëninge is die volgende wat hy dan sê, soos hy ons in hom uitverkies het voor die grondlegging van die wêreld om heilig en sonder gebrek voor hom in liefde te wees. Dis een ek. Vers 5. Deurdat hy ons voorbeskik het om ons as sy kinders vir homself aan te neem deur Yeshua Messia. Dit is die welbehaag van sy wil. Lees net saam vers 11 op. In hom, in wie ons ook 'n erfdeel ontvang het, nadat ons van tevore daartoe verordineer is, ooreenkomstig die voorneme van hom wat alles werk, volgens die raad van sy wil. Jahwe handel, omdat hy wil. En daarom, geliefdes, aan hierdie individue, wat hy binne Israel uitverkies. Eers kry ons die uitverkiesing van Israel, dan die uitverkiesing binne die uitverkiesing. Binne Israel kies hy uit. Aan hulle gee hy die gawe van geloof. Efesiërs 2 vers 8. Blaai so terwyl ons daar is. Want uit genade is julle gered deur die geloof, en is nie uit julleself nie. Dit is 'n gawe van God, nie uit die werke nie, sodat niemand mag roem nie.
En geliefdes, daarom kan ons getuig. Wanneer Yeshua kom, spreek hy tot die hele Israel. Die woord moet tot die hele Israel kom. Maar net 'n deel van net die uitverkorenes binne Israel word voorberei dat hulle daai woord ontvang, dat hulle dit glo. En daarom sê die woord in Matteus 22 vers 14, baie is geroep, die hele Israel word geroep, maar min is uitverkies. Net daai deel wat Jahwe voor die grondlegging van die wêreld bestem het wat gered gaan word. In hulle harte gee hy geloof. Hy trek hulle, laat ons gehoor gee. Ek en u, nie een van ons kan vanaand sê ons dien Jahwe weens ons eie keuse, ons eie wil nie, want my wil is swak. As dit aan my wil afgehang het, geliefdes, dan was ek nie vanaand hier nie. Dan was ek in my eie sonde oorgegee. Maar Jahwe is sterker as my wil en hy trek en hy roep en hy verander. Wanneer daai 5000 daar sit, predik Yeshua vir 5000 net die mans. Maar hy weet. En dan kan jy onthou, hy praat in gelykenisse sodat hulle wat moet verstaan sal verstaan. Sodat daai grond die woord sal ontvang. Sodat daai grond sal groei, sal vrug oplewer 30, 60, 100voudig tot sy eer volgens sy raad. En dan so mooi vanmôre het ons dit so mooi gehoor. Jahwe se kudde. Jahwe se skape. Jahwe, blaai gou dan in Johannes 6 toe. Johannes hoofstuk 6. En ons het vanmôre gehoor dat ons as uitverkorenes is die skat wat Yeshua verwerf het. Nou wat mooi is, toe Yeshua aarde toe kom, toe Jahwe vlees word en hy verskyn aan ons en Yeshua kom as die goeie herder, dan gee Jahwe aan hom die uitverkorenes. En Yeshua vat die uitverkorenes, hy hou hulle vas en hy sterf vir hulle en hy staan vir hulle op en hy reinig hulle, hy regverdig hulle, hy verheerlik hulle en hy verloor nie een van hulle nie. En die dag, die finale, wanneer die finale trompet klink, wanneer die wederkoms, wanneer die finaliteit, alles is verby, dan vat Yeshua die uitverkorenes, hy gee hulle vir Jahwe. 1 Korintiërs 15. En dis so pragtig daai 1 Korintiërs 15 wat Dominee Waldo nou noem. Nou geliefdes, ons lees gou daar vers 36. Maar ek het vir julle gesê dat julle my gesien het en tog glo julle nie, vers 37. Almal, nou daai woord al is almal of die totaliteit. Die totaliteit wat die Vader my gee, sal na my toe kom. En ek sal hom wat na my toe kom nooit uitwerp nie. Ek wil jy moet daarop let. Almal, die totaliteit van die wat Jahwe my gegee het, sal na my toe kom en ek sal hom nie uitwerp nie. Vers 38. Want ek het uit die hemel neergedaal nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. En dit is die wil van die Vader wat my gestuur het, dat almal of die totaliteit wat hy my gegee het, ek daarvan nie sal verloor nie, maar dit opwek in die laaste dag. Is Yeshua suksesvol in dit wat hy doen? Volkome. En daarop, geliefdes, kan ons net, elkeen wat die Vader vir Yeshua gee, sal hy opwek. Sal hy die lewe gee. Sal hy roep, sal hy regverdig, sal hy verheerlik. En dis die genade. En daarom, is daar iets waarop een ek kan roep? Nee. Goed, nou kom ons, voor ek vir Dominee Waldo oorgee. Ek dink ons kan net daar aangaan by vers 44 so 'n bietjie nog. Daardie bekende gedeelte. Niemand kan na my toe kom as die Vader wat my gestuur het, hom nie trek nie. En dis waar. As Yeshua nie roep nie, as Jahwe nie trek nie, kan ons nie by Yeshua uitkom. En dit is die grondbeginsel. Nou wat belangrik is, beteken dit wanneer die Heilige Gees geloof in ons harte uitstort, wanneer hy met ons beginne werk, nou kan een ek maar net agteroor sit en sê nee, wat dit sal nou maar net gebeur, of weers word ons dan mede-arbeiders in hierdie wingerd, word ons dan mede-deelnemers aan hierdie roeping, en dis so mooi, blaai gou saam na Filippense 2 toe. Hoor hoe mooi stel hy dit. Filippense 2. Nou voor ek Filippense 2 lees, wil ek net die bekende voorbeeld gebruik. Dominee, wel ek wil jou bril
Kassie leen. U en ek is van nature. Ons wil is oorgegee aan wat? Aan die sonde. As u en ek, as die Heilige Gees homself onttrek van ons, as Jahwe se werk kom onttrek van ons, wat, waarin verval u en ek? In die sonde. Nie noodwendig al die sondes nie, maar daar gaan sondes wees waarvan ons slawe gaan word. Dan is dit 1 of 2 of 10, ons gaan slawe van die sonde wees. En daarom die oomblik as Jahwe ons los, wat gebeur met u en my? Ons val. Die mens in homself is in die totale onvermoë om homself lewend te maak. Dis net buite die mens, die God van hemel en aarde, wat na sy uitverkorenes toe kom en hy tel hulle op. En wie hou hulle daar? Jahwe self. Nie ons nie, net jou. Wie hou u en my vandag vas as kinders van Jahwe? JP, wie hou jou vandag vas as kind van Jahwe? Jahwe self. En geliefdes, dis so kosbaar. Maar nou, omdat ons dit ervaar, en dis waar ons vanaand so 'n bietjie verder wil gesels, bring dit 'n groot verantwoordelikheid by ons. Wanneer ek en jy ervaar Jahwe trek en roep, bring dit nie 'n laksheid nie, bring nie 'n luiheid nie, dit bring nie 'n gemaklikheid nie. Dit bring in u en my harte 'n ywer om Jahwe te dien. En dit word so mooi geillustreer in Filippense 2. Kom ons lees daar Filippense 2 vers 12. Daarom my geliefdes, soos julle altyd gehoorsaam gewees het, nie in my teenwoordigheid alleen nie, maar baie meer nou in my afwesigheid, werk julle eie heil uit met vrees en met bewering. Werk jou eie redding uit. Voor ons verder lees, kyk gou eers op. Werk jou eie redding uit met vrees en met bewering. Moet jy alles in jou vermoë doen om vrug te dra, om Jahwe groot te maak, om in Yeshua te leef. Amen. Maar as jy dit alles doen, wie sit wat dit alles nog in jou werk? Wat sê vers 13? Want dit is Elohim wat in julle werk om te wil sowel as om te werk na sy welbehae. Wie is die een wat dit alles doen? Jahwe in sy uitverkorenes. En geliefdes, dis daar waar u en ek in stilte voor Jahwe buig en sê Jahwe, dankie vir u genade. Nou hoe dit prakties dan nou uitspeel is dat almal wat Jahwe verordeneer het tot die ewige lewe kom tot bekering deur die werk van die Heilige Gees en deur hulle gehoorsaamheid wat Jahwe gee. Blaai gou dan na Handelinge 13 toe. Handelinge 13. En geliefdes, onthou, ons werk nou binne in Israel. En hier in Handelinge 13 sien ons dat die twee stamme, die Judeërs, dat Paulus eers na die Judeërs toe gaan, die twee stamme, en hy sê vir die prachtige woorde, vers 38 van Handelinge 13, laat dit dan aan julle bekend wees, broeders, dat deur hom vergifnis van sondes aan julle verkondig word, en dat elkeen wat glo, deur hom geregverdig word van alles waarvan julle deur die wet van Moses nie geregverdig kan word nie. Goed, so hier word die evangelie van Yeshua verkondig. In wie moet ons glo? In Yeshua. Wat doen die Judeërs? Ontvang hulle dit of verwerp hulle dit? Hulle verwerp dit. En dan kom die heidene, die 10 stamme. En die 10 stamme sê maar, kom verkondig dit vir ons. Kom vertel vir ons hierdie evangelie. Hoor wat mooi vers 46. Maar Paulus en Barnabas het vryheid gespreek en gesê dit was noodsaaklik dat die woord van God aan julle eers, dis die twee stamme, verkondig moes word, Judeërs. Aangesien julle dit egter verwerp en julle self die ewige lewe nie waardig ag nie, kyk ons wend ons tot die heidene, die 10 stamme. Want so het Jahwe aan ons bevel gegee, ek het u 'n lig van die nasies gemaak, sodat u tot redding sal wees tot aan die einde van die aarde. Onthou, Israel verspreid geraak het. Dis wonderlik. Jahwe gaan haal hulle, vers 48. En toe die heidene dit hoor, was hulle bly. En hulle die woord van Jahwe geprys. En daar het gelowig geword. Almal wat verordeneer was tot die ewige lewe. Elkeen wat Jahwe uitverkies en verordeneer het, hy sal gelowig word. Al die eer aan Jahwe daarvoor. Dankie, Dominee Jaco. Daar is een rede hoekom ek so stil gesit het, want is een mond vol. Ek wil jou nie onderbreek nie. Ek dink het is een goeie basis om te begin. En ek dink vir baie mense is dit harde woord. Ek bedoel, Paulus sê self in Romeine dat daar is wat, hoe kan die klei vir die pottebakker sê, wat doen hy? En ek dink dis die vastigheid
Maar die mooi deel is dat al hierdie tekste kom binne die evangelie. En dis waarop ons eintlik meer en meer moet fokus is hoe Jahwe dit vir sy kinders in die profete en die wet en spesifiek in die Nuwe Testament as 'n verlustiging gee. Daar waar ons nou laaste gelees het in Handelinge 13, quoteer hy in vers 47, want so het Jahwe aan ons bevel gegee, en dan quoteer hy, ek het u 'n lig van die nasies gemaak, hy quoteer uit Jesaja 49. Nou, almal wat Jesaja lees kan agterkom, dis hier die oproep tot jubel en bly en die berge en die bome wat in die hande klap uitbreek. Dis die effek van die uitverkiesing, hierdie oorblyfsel. Die taal wat Jesaja gebruik is die oorblyfsel. Met ander woorde, daar's Israel, maar almal bly nie oor nie. Die stomp is afgekap. Daar's net een Lot. Daar's net een Yeshua, Immanuel. En uit hom uit is daar 'n oorblyfsel. En dan is dit hierdie boodskap op boodskap van verlustiging. En dit is waar ons wil uitkom, dat dit nie net hierdie koud en kliniese debat is en maar dit werklik in ons lewe die vrug dra. Onthou Efesiërs 1 wat ons reeds gehoor het, ons is in Yeshua uitverkies. So vat Yeshua weg, wat bly oor van die uitverkiesing? Niks. Yeshua is die lewe, vat hom weg, wat bly oor? Niks. So die fokus, alhoewel ons somtyds in debatte met mense raak oor allerhande volke en dinge en ons sekere tekste moet uithaal, bly die uitverkiesing in Yeshua van wanneer af? Voor die grondlegging van die wêreld, om in hom rein en heilig sonder gebrek in die liefde te staan. Dis hoekom dit nou lekker is om na 'n profeet te blaai so Sagaria 9. Sagaria 9. Sagaria is die hoeveelste boek in die Ou Testament? Tweede laaste een, as julle daai liedjie sing, gaan julle lank sing. Hy's eers hier op die einde. Sagaria is net voor Maleagi. Nou ja, ons weet dat Sagaria is in die tyd van die verstrooides wat terugkom, die ballingskap, dis 'n laat tydperk, daar's ellende en daar's die tempel word nie opgebou nie en Jahwe wek vir Haggai en Sagaria op om hierdie boodskap te bring. Nou dis 'n baie bekende teks, Sagaria 9 vers 9. En ek doen dit spesifiek want Dominee Jaco se laaste gedagte was hoe speel dit uit? En toe het ons geblaai na Handelinge 13 en dit is om dit wat ons glo te sien, hoe speel dit uit in die evangelies, in die sendbriewe en dan ook in ons eie lewe te besef maar Jahwe werk en niemand kan keer nie. En dit het 'n implikasie op jou gebedslewe. Dit het 'n implikasie oor hoe jy bid en met watter vertroue jy bid en hoe jy in geloof bly bid. Nou Sagaria 9 vers 9: verheug jou grootliks o dogter van Sion, juig o dogter van Jerusalem. Kyk, jou koning kom na jou. Nou daai gedeelte gaan ons nou na terugkeer. Regverdig en oorwinnaar is hy, nederig en hy ry op 'n esel, op 'n jong esel, die vol van 'n esel. En ek dink die jongspan kan onthou die intog van Yeshua in Jerusalem, nê? Ek gaan so 'n bietjie harder praat. Vers 10: en ek sal die stryd waar ons uit Efraim en die perde uit Jerusalem uitroei en die strydboog sal vernietig word, dan sal hy aan die nasies vrede verkondig en sy heerskappy sal wees van see tot see en van die Efraat tot aan die eindes van die aarde. Nou almal gaan my saamstem, die eerste deel was lekker maklik en hoe verder ons lees, hoe begin daar nou bietjie moeiliker dinge kom. Kom ons gaan maak eers vas. Wanneer ons oor die uitverkiesing gesels, is daar hierdie duidelike kenmerk en ons het dit gesien in die persoonlike skat, dis Jahwe wat op die berg Sinaï neerdal en met sy eiendom in verbond tree. Vanoggend se gedeelte Jesaja 40 vers 10, kyk, Jahwe kom na jou toe. Dit is die belangrike deel van die uitverkiesing. Jahwe kom uit sy persoonlike skat. Matteus 13 44, net die koninkryk van hemel, hy vind hierdie skat en hy kom na hom toe. Dis die belangrike deel, want ons sien baie keer die uitverkiesing as dis iets wat ons moet laat gebeur of so. Jahwe kom. Nou hier kom Yeshua, jou koning kom na jou toe. Wat was die omstandighede? Die kinders het gejubel.
was daardie palmtakke, daardie opgewondenheid. En wanneer Jahwe dan kom, wanneer Yeshua dan kom hy spesifiek, onthou na Johannes 6 wat ons gelees het. Ek gaan dit net vinnig weer lees. Johannes 6 wat Dominee Jaco gelees het, waar Yeshua sê, ek kom om die Vader se wil te doen. Johannes 6, 38, want ek het uit die hemel neergedaal, nie om my wil te doen nie, maar die wil van hom wat my gestuur het. Die uitverkiesing is volgens die voorneme van sy wil. So hoe speel die wil van Yahwe uit? Yeshua kom. Hy sê, ek het gekom om die wil te doen. Waar binne lê die uitverkiesing? Yahwe se wil. Dit is baie belangrik. En dit gee vir ons nou veral in Hebreërs. Hou julle hande by Sagarie, ons gaan nou weer terugkeer. Hebreërs 10. Hebreërs 10. Hoe weet ons ietsie van die uitverkiesing van voor die grondlegging van die wêreld? Daar's verskeie tekste. Petrus skryf oor die lam wat wel vooruit geken is, maar in die laaste tyd geopenbaar is. En dan skryf Hebreërs 10 hier vanaf vers 5, daarom sê hy, dit is Yeshua, as hy in die wêreld inkom, onthou Johannes 6, 38, ek het gekom om die wil van die Vader te doen. Daarom sê hy, as hy in die wêreld inkom, slagoffer en spysoffer wou u nie hê nie, maar u het vir my 'n liggaam berei. Brandoffers en sondoffers het u nie behaag nie. Toe het ek gesê, kyk, ek kom. In die boekrol is dit van my geskrywe om u wil te doen, o God. Amen. Nou hier begin ons, wanneer ons oor die uitverkiesing praat, hier is byvoorbeeld die gedeelte wat oor Yeshua se toewyding, ek heilig myself vir hulle, dat hulle geheilig kom. Hierdie absolute oorgawe. So wanneer mense jou verlustig in die uitverkiesingsleer, en jy gaan kyk na Yeshua, wat as hy kom, want dit is wat Sagaria 9 gesê het, ek kom na hierdie eiendom toe, ek kom hulle te red. Lukas sê, hy het nie gekom vir die sterkes en die magtiges, hy het gekom vir die swakkes. Dan sien ons hoe die uitverkiesing in die evangelies gestalte kry. Hy kom, en hy sê, Vader, ek kom om u wil te doen. Onthou al die tekste, nee? Efesiërs 1 vers 11, volgens die voorneme van sy wil. En dan sien ons spesifiek in Yeshua se gebedslewe, dat dit gaan alles oor hierdie doel wat hy moet doen. En dis hoekom hy in Johannes 17 kan gebid het, wat ons vanoggend sê het, Vader, die werk wat u my gegee het, het ek volbring. En dit begin nou vir ons, wanneer ons lees dat ons na Yeshua se beeld verander word, dat dit wat vir hom belangrik is, vir ons moet belangrik wees. Paulus sê byvoorbeeld aan die Filippense, ek voel oor julle, met daardie selfde innige teerderheid van Yeshua. Daai innige teerderheid. Nou, die uitverkiesing is 'n innige teerderheid. As ek nou so vinnig daai tekste moet onthou van Deuteronomium 7, Yahwe sê, ek het julle lief. Julle moet my lief hê. Dit gaan oor werklike goddelike liefde. Nou die Afrikaanse Bybel sê die innige teerderheid van Yeshua om hierdie kudde wat hy het te herder, om sy lewe vir hulle af te lê. En dis hoekom ons, wanneer ons oor die uitverkiesing vir ons kinders leer, of vir wie Yahwe ook al hier hoe jou pad bestuur, dis 'n innige saak. Dis 'n teersaak. Dis nie sommer net 'n koud en kliniese onderwerp nie. Die uitverkiesing was vir Yeshua daardie aand voor hy gevloek oud is, in Johannes 17. Ek weet ek het 'n bietjie daaroor aangehaal vanoggend, maar ons kan hierdie teks in Hebreërs 10 waar hy sê kyk, brandoffer en slagoffer wil nie, u wil my liggaam hê en hierdie liggaam kom om u wil te doen. Dis die uitverkiesing. Want wat het die liggaam, wat het hy gedoen? Hy het hulle kom koop. Dis die loon vir sy lewe neerlê. Ek hoop julle kan die drade nou so bietjie bymekaar bring. So kom ons braai net vinnig dan na Johannes 17 toe. Ek weet, julle kan twee goed gelyk doen. Julle kan na Johannes 17 toe blaai en luister. Ek sien ek het vanoggend 'n teks gemis. Ek het vanoggend genoem in die Johannes Evangelie waar daar baie gefokus op Yeshua se werk, nee, onthou julle die ywer vir u huis. En dan het Yeshua ook in Johannes 5 gesê, ek werk, my Vader werk en ek werk.
En dit is belangrik om die werke van Yeshua te sien, dis die uitverkiesingsleer. Dit is hoe dit gestalte kry. So baie keer dink 'n mens dis 'n onderwerp daar een kant op papier. Nee. Daar is sekere tekste wat vir ons sleuteltekste is, maar die hele evangelie is hoe hy na sy eiendom kom, hoe hy deur sy eie mense verwerp word, hoe hy in gelykenisse spreek, hoe hy net sekere strek, hoe hy sê vir julle is dit gegee om die koninkryk te verstaan. So die hele skrif is hierdie innige teerderheid van Yeshua, tot en met Openbaring, met die bruid, die stad wat ons gepraat het oor, sy Hebreëse woord, Sekula. En daardie loon wat hy dan ontvang. Johannes 17 wil ek spesifiek daardie innige teerderheid van Yeshua, as hy bid, dan sien ons in sy aanhef, Johannes 17 vers 1, dit het Yeshua gespreek en hy het sy oë na die hemel opgehef en gesê, Vader, die uur het gekom, verheerlik u seun, sodat u seun u ook kan verheerlik. Soos u hom mag oor alle vlees gegee het, sodat hy aan almal wat u hom gegee het, die ewige lewe kan gee. Amen. Nou is daar dalk van julle wat wonder, maar hoekom het ons in Sagaria 9 begin? Onthou nou, u het hom mag oor alle vlees gegee. Om alle vlees te red? Nee, die uitverkiesing uit te voer, die wat hy hom gegee het te red. So kom ons gaan terug na Sagaria 9, en ons sien nou die ryk van Yeshua, ons sien nou sy koninkryk, ons sien nou sy heerskappy. En dit is my gebed dat die uitverkiesingsleer en die heerskappy van Yeshua vir ons een tema word. Dis een onderwerp. Want deurdat hy regeer, doen hy precies die wil van die Vader. En ons sien in Sagaria 9, vers 9 is die maklike vers, nee, want Matteus kwoteer dit, die evangelie kwoteer dit, almal van ons eens, dat hier die koning wat kom, om die wil van die Vader te doen, is Yeshua, hy is nederig. En dan vers 10 weer, ek sal die stryd waar ons uit Ephraim en die perde uit Jerusalem uitroei, en die strydboog sal vernietig word. Wie van julle hoor vir Efesiërs 2, hy vat die middelmuur van skeiding weg, hy is ons vrede, hy maak ons een. Hy sê, dan sal hy aan die nasies vrede verkondig. Onthou Efesiërs 2, waar Dominee Jaco gelees het van die geloof is 'n gawe. Hy gaan net daaraan en sê, julle wat ver was, is nou naby. Julle wat sonder God was, is in hom. Hy is die evangelie van vrede. Hy sê, hy aan die nasies vrede verkondig en sy heerskappy sal wees van see tot see van die Eufraat af. Hier is die beloftes wat aan Abraham gemaak is, daardie prachtige aan sy saad. So, hier kry ons nou die onderwerp dat die wil van Yeshua as vredevors, Jesaja 9, hy is vredevors, is om tussen Yahweh as middelaar en die sy uitverkorenes vrede te bewerkstellig, so dat ons in hom een kan word. En dit doen hy deur 'n magtige arm. Dis die heerskappy. Dis hoekom ons in Johannes 17 lees, die mag wat hy gekry het, het hy aangewend om die wil van die Vader uit te voer, om die wat aan hom toevertrou is, die uitverkorenes, te red. Dit gee 'n nuwe perspektief. As Yahweh vir ons is, wie kan teen ons wees? As Yeshua al sy mag aanwend om die wil van die Vader uit te voer, en dis hoekom vers 9, as ek terug gaan, wat is die werkwoord daar in ons Bybels? Sagaria 9 vers 9, wat is die werkwoord? Hy begin met hom. Verheug jou somtyds, net op die sangaand, vrydagaand, as daar baie mense is. Hoe moet ons ons verheug? Verheug jou grootliks, o dogter van Sion. En dit moet jou persoonlike gebed wees. Vader, die tema dat aan Yeshua is hierdie eiendom toevertrou, en hy het aan die vloekhout gesê, dit is volbring. As dit nie in jou een fontein van blydskap opborrel nie, dan mis jy nog iets. Want ons moet kom op die plek waar Paulus sê in Filippense 4,
verbly jou altyd in Jahwe. Ek herhaal, verbly jou. En hulle kon dit in die tronk sê, want hulle was in Filippense, hy en Silas in die tronk. Die uitverkiesingsleer word vir die gemeente daar sekuriteit dat daar 'n bruid is en nie een sal ontbreek nie. Die getal sal voltallig wees. Dit sal 'n volmaakte bruid wees. Want ons word voorberei deur die Heilige Gees vir die bruidegom. So dis nie net enkele versies nie. Dis die evangelie van vrede. En dis die gedagte om dit so 'n bietjie bymekaar te bring. En daar wat ons in Johannes 17 gelees het, wat so mooi aanvul daarby vers 6. Ek het u naam geopenbaar aan die mense wat u my uit die wêreld gegee het. Hulle het aan u behoort en u het hulle aan my gegee en hulle het u woord bewaar. Geliefdes, dit gee vir ons soveel sekuriteit. Wie is die een wat ons roep, wat ons trek? Maar geliefdes, meer wat ons vashou. Want almal van ons moet erken ons is swak. Almal van ons struikel dikwels. En dit skep soveel sekuriteit om te weet dis Jahwe wat my vashou. En dit bring nie 'n roekeloosheid nie. Dit bring 'n ywer, 'n dankbaarheid vir Jahwe. Dat ons Jahwe wil dien met alles wat in ons is vir sy genade. Maar dit dien vir ons tot soveel rustigheid en kalmte dat die God van hemel en aarde met u en my werk en dat hy die werk wat hy begin het, dat hy dit sal volbring in ons. En daarom het ons hierdie afwagting op Jahwe. Ons het hierdie afwagting dat Jahwe een my gebroke klei wat niks is nie, vat in vorm. En oor 'n jaar vorm en oor nog 'n jaar en oor nog 'n jaar. En in hy een gebed, Jahwe, laat u wil in ons lewens geskied. En geliefdes, dit is die kern, dis die slotsom van die uitverkiesing. Laat u wil oor ons geskied. Ons het nou so mooi gehoor hoe dit begin en dat ja, Yeshua kom om die wil van Jahwe te doen. En geliefdes, maar maak dit persoonlik. Yeshua het gekom, die wil van Jahwe in jou nietige lewe. Is ons nietig? Al is ons klein, al is ons niks in jou lewe te volbring. Daarvoor buig ons net in dankbaarheid. En dan die volgende tema wat daarbey aansluit is Yeshua se hoëpriesterskap. Hebreërs 7 sê hy's ewig hoëpriester, met ander woorde vanaand. Wat doen hy as hoëpriester? En dit sien ons in sy gebede. Hy tree in. Nou kom ons lees terwyl ons by Johannes 17 is, wat het Yeshua gebid daar in die aand in die bofetrek? Vir die disippels en vir hulle wat in hulle woord sou glo. Onthou, ons bely Hebreërs sê, Yeshua, Psalm 110, sit aan my regterhand, tot ek die vyande maak 'n voetbank van die voete. Hy is op die troon, ons nader na die troon van genade. Hy tree vir ons in, as ons nie weet wat om te bid nie, sê hy, ons het, terwyl ons 'n hoëpriester het, laat ons na hom toe gaan. Nee, Hebreërs 10, ons het 'n nuwe en lewende weg. Hoor die inhoud, hierdie innige teerderheid van Yeshua. Johannes 17, vers 24. Vader, ek wil dat waar ek is, hulle wat u my gegee het, ook saam met my sal wees. Amen. Sodat hulle my heerlikheid kan aanskou wat u my gegee het omdat u my liefgehad het voor die grondlegging van die wêreld. Nou hierdie is bokant ons begrip onbeskryflike liefde. Maar is tog deur die Heilige Gees, sê Paulus aan Korintiërs, dit wat die Vader voorbeskik het vir die wat hom liefhet, is aan ons gegee deur sy Gees, sodat ons kan weet. As jy niemand weet wat in 'n mens is nie behalwe jou Gees en niemand weet wat in Jahwe is nie behalwe sy Gees, hy gee sy Gees. Dis hoekom Romeine sê die liefde van Jahwe is in ons harte uitgestort deur die Heilige Gees. Nou let op hierdie vers. Ons hoëpriester se begeerte, onthou alle mag is aan hom gegee sodat hy die lewe kan gee aan die wat die Vader hom gee. Sy innige begeerte is dat die wat aan hom toe vertrou is, sal weet waar hy is. Waar is hy? Wat sê Johannes 1? Die eniggebore seun wat uit die boesem van die Vader kom. Dis nou volgens se boodskap vas teen die Vader. Dis waar hy wil hê ons moet wees. Hoekom wil hy hê ons moet daar wees? Want dis waar hy is. En dit is die raadsplan van Jahwe. En dit is ons boodskap vir ons jong mense. Waarheen is jy op pad?
met jou lewe. En dan praat ons nie van net hier op aarde. Waarheen is hier die ewige bestemming? En dis nie die hemel nie, dis die boesem van die Vader. Dis baie raak, akkuraat. Die hemel is 'n vaal begrip wat mense sommer net skets. Om een in Yeshua met die Vader te wees. En al gaan dit ons verstand te bowe, is die gemeente gevul met die Heilige Gees om ons daarin te verlustig. En is reeds in beproeving. Dis reeds in verdrukking. Dis reeds in tye wat ons moet prioritiseer, wat Paulus in Romeine 8 kan sê, wie kan ons skei van die liefde? As Jahwe sy seën gegee het, hoe sal ons nie alles gee nie? En die spesifieke boodskap waarmee ons wil uitkom is dat die uitverkiesing het hierdie praktyk van, ek is in Jahwe se hand, die goeie werk wat hy begin het, sal hy voltooi, hy wil my teen om my, ek moet nie die beproeving sien as 'n negativiteit nie. Want Jahwe werk presies vir elkeen van ons die wedloop uit. Vader, ek wil hê waar ek is, hulle wat U my gegee het, saam met my sal wees, sodat hulle my heerlikheid kan aanskou. Waar's die fokus? Yeshua se heerlikheid. Hoekom is hy verheerlik? Want hy's oorwinnaar, hy't eiendom. Hy's volmaak hoëpriester, hy's volmaak koning. Wat jy het gesê. En daai genade is hy deel daai heerlikheid met ons. Hoor mooi vers 26. En ek het U naam aan hulle bekend gemaak, so en sal dit bekend maak, sodat hulle liefde waarmee U my lief gehad het, sodat die liefde waarmee U my lief gehad het, in hulle kan wees en ek in hulle. Julle daai dinamika in. Dominee Walter het dit so mooi gesê, daai in die boesem van Jahwe, aan die regterhand van Jahwe, by Jahwe. Dis ons hoop. Ons hoop is nie op vleeslike goed. Ons hoop is nie vir 'n tydelikheid, vir 'n gesonde liggaam om die 100 meter in 5 sekondes te hardloop nie. Dis niks, dis nietig. Maar wat is ons begeerte? Om voor die aangesig van die God van hemel en aarde te wees, om te deel in sy heiligheid, in sy regverdigheid, in sy geregtigheid, in sy volkomendheid. Dis die einddoel van die uitverkiesing, om ons in Yeshua, in Jahwe te vind. En geliefdes, wat 'n verwagting. Kan ons op aarde, kan ons nou met ons nietige verstand, Piet, kan ons nou met ons nietige verstand dit indink, glad. Julle is soveel groter as ons. Maar ons het daai verwagting van die belofte in Yeshua. Terug by Yeshua se benoudheid die aand in Getsemane. By die olyf, by die Pasga. Kyk wat bid hy. Kyk wat is op sy hart. Kyk wat is vir hom belangrik. Ons weet almal as jy in 'n krisis hier is, as jy 'n baie baie slegte tyding gekry het, dan reageer jou siege en daar kom goed uit, jou diepste geloof word getoets en dit wat belangrik is en. Hierdie was die benoudste uur vir Yeshua. Eers sê hy aan tafel vir sy disippels, ek het baie sterk daarna verlang om hierdie Pasga met jou. Mens sien daai absolute belewing van Yeshua. Wat kom uit in die gebed? Judas figureer nie. Die Romeine figureer nie. Sy eiendom. Dis waar sy hart is. Dis waar sy priesterskap is. Terug by die gemeente. Waaroor bid ons in ons moeilikheid? Wanneer wat bid ons vir ons dag en uur? En ons leer regtig hier uit, selfs in Getsemane, ons ken Yeshua se gebed, Vader, nie my wil nie, U wil. Wat sluit hy wil in? Die uitverkiesing. Ja. Want hy sê, dis waarvoor hy gekom het. Dit is hoekom daar loon op sy volmaakte werk is. En ek wil so begin afsluit met hierdie innige teerderheid van Yeshua, dat die uitverkiesing is nie 'n koud en kliniese onderwerp nie. Dis nie iets waaroor jy stry en beklei nie. Dis iets wat jy respekteer, want dit is Jahwe se werke. Dit is iets wat jy in jou gebedslewe moet koester. Dis iets wat in jou lewe gevorm word deur beproewinge en deur 'n klomp dinge om regtig te sê soos Paulus in Romeine 8. As Jahwe vir ons is, Romeine 8 is 'n pragtige hoofstuk want toe jy hierdie stuk gelees en die wat hy geroep het, het hy geregverdig en verheerlik, maar dan kom hy by die gemeente en sê maar wat sal ons skei van sy liefde? Want hulle het verdrukking gehad.
Hulle was vir die wilde diere gegooi. Hulle was deur die swaard geslag. Hulle was. Maar die uitverkiesingsleer is sterker as dit. Want moenie vrees vir hulle. Dat die liggaam kan doodmaak, maar daarna niks kan doen nie. Vader, ek het van die wat u my gegee het nie een verloor nie. Al het 'n Petrus 'n lydingsdood gehad. Al het Herodes vir Jakobus met die swaard omgebring. Al was Johannes op die eiland Patmos verban en hy skryf aan die broers wat saam met hom in die verdrukking is. Wie sien Johannes op die troon? Yeshua. En hy's verstom. Ek lees nêrens in Openbaring dat Johannes vir Yeshua van sy ellende op die eiland Patmos vertel nie. Hy's doodstil. Want dit wat hy beleef is die koning op die troon. Amen. En mag dit vir ons werklik, ek weet dit is net 'n ou vinnige kort sessie vanaand. Maar mag ons hierop voortbou en besef, maar ons moet in ons gebed met Yeshua se gebed daardie voetspore volg, daardie voorbeeld navolg. Geliefdes, ons sien dit. Ons gaan nog lekker, ek sluit hiermee af. Ons kan nou as ons klaar afgesluit het, dan kan ons nog hier by ons lekker rustig aangaan met vrae as daarvan iets wat vra het of ietsie wil bysit. Maar ons gaan eers daarmee afsluit en dan sluit met die gedagte Jahwe se handeling volgens sy welbehae is dat hy vir hom 'n volk uitverkies het. En uit hierdie volk, want dis wat ons in Romeine 9 so mooi sien, nadat hy eers oor die individu gepraat het, terwyl hy net daar bly gou dan na Romeine 9 toe ten laaste. Romeine 9 praat hy eers van sy uitverkiesing, daarvan af vers 6 af van die individu. Maar dan kom hy in vers 23 en hy sê, hoekom het hy uitverkies? Hoekom kies hy vir Jakob en nie vir Esau nie? Hoekom kies hy net sekeres uit? Vers 23, juis om bekend te maak die rykdom van sy heerlikheid oor die voorwerpe van barmhartigheid wat hy voorberei het tot heerlikheid. Jahwe het besluit, hy berei hulle voor tot heerlikheid. Maar hoor mooi wat sê. Uit wie uitkom daai? Vers 24. Ons naamlik wat hy geroep het, nie alleen uit die Judeërs, die 10 stamme nie, maar ook uit die heidene, die 10 stamme. En dan, hoe weet ons as die 10 stamme? Want net daarna, soos hy in Hosea sê, ek sal die wat nie my volk is, nie my volk noem, en dan weet ons as die 10 stamme. En is so mooi hoe hy sê, hierdie individuele uitverkiesing, is binne die uitverkiesing van Israel. En dis 'n kosbaarheid, geliefdes, en ons kan dit heerlik is hy af. Identity. Nou geliefdes, die kosbaarheid, gaan vinnig net herhaal. In Romeine 9 vers tot en met vers 23 gaan dit oor die individu. En dan in vers 24 sê hy vir ons mooi uit wie kom hierdie individue uit? Uit nie net Juda nie, maar ook uit die 10 stamme. Uit al 12. En dit is ons anker. En weet jy wat wonderlik is? Dis Jahwe se keuse. En daarom albei hierdie is belangrik. En wanneer ons tekste kry, moet ons albei hierdie uitverkiesings begryp. Anders gaan ons dit skeef trek in 'n rigting. Eers kies Jahwe vir Israel uit, maar dan binne Israel die wat hy wil red. Geliefdes, nou so ten laaste, kom ons staan, dan sluit ons eers af. En dan kan ons hierdie kant liefde groete vir die van julle wat ingeskakel was en baie seën ook vir die week wat voorlê. Maar kom ons staan net so. Dan sluit ons hoofde. Ons wonderlike Vader, wat 'n voorreg dat ons kan bely dat U is die God wat handel. U is die lewende almagtige wat spreek en dit is daar wat gebied en dit staan vas. Vader Jahwe, U kies en niemand kan met U redeneer waarom nie. Want Jahwe, U handel volgens die welbehae van U wil. So dankie dat ons deel van U handelinge kan wees. Dankie dat ons U daarvoor mag eer. En Vader Jahwe, ons gebed ook vanaand is dat U die goeie werk wat U in ons begin het, dat U dit sal volbring na die welbehae van U wil. Ons loof en ons eer en ons dankie. In Yeshua se naam. Halleluja. Amen. Amen. Geliefdes, terwyl ons net so staan,
Kom ons hef ons hande op en ons vang ons Vader se seën. Jahwe sal ons seën in ons behoed. Jahwe sal sy aangesig oor ons laat skyn en ons genadig wees. Jahwe sal sy aangesig oor ons verhef en aan ons sy vrede gee. Amen.